Mijn naam is Geista. Mijn naam is Geista Black. Mijn naam is Geista. Mijn naam is Geista. Fools. Mijn naam is Geista Black. Mijn naam is Geista. Mijn naam is Geista Black. Awe, die is Brico Lyrica. Ik is Geista Black. Welkom bij Brico Lyrica. Als het de eerste keer is, welkom terug. Als het de eerste keer is, welkom. Als je al weet wat, welkom terug. Welkom bij Brico Lyrica. Jullie weten ons radio eerste rivier, nummer 1 online radiostatie. People, ik heb honderden duizenden al gezien al. Zien de muziek de radio eerste rivier artist is, nee? Local, ons hoort local, onze statie, onze talent, onze mensen. Radio eerste rivier, heel dag, elke dag. Ja, dat is ingelig. Vandaag react ons op 13 Hearts. 13 Hearts. Nou, wat gebeurt is, ik heb laatst week gereact op 12 Hearts. Van die 12, ne? Toen iemand in de comment section gezegd, ja, kijk dat die 12 Hearts song van die 12 is actually een reply op Culture Gang zijn 13 Hearts. Right. Toen keek ik, zeg, oké, hier is die song. Ik heb een laatste kans gehad om hem te reacten. Maar kom eens, kijk. So, ik weet wel, of allemaal weten al die Culture Gang in de 12 was zo. Something happened, en dat is nou zo. Je naam zijn. Zo wat zei, KG. Ik wil net zeggen, ik is een fan van Culture Gang, 1 van die 12. Ik denk, hij is net tijdelijk maken. Ik is een fan van die 12. En ik is een fan van Culture Gang. En als het komt bij District, ik weet niet of die District is, maar hij was een paar shots van die 12, maar die 12 had hem, in mijn opinie, meer geëxpress. En zijn ontevredenheid geëxpress naar Culture Gang toe. Maar dus bij mijn week, als rappers is wat elkaar tussen beef, ne? Ik reageer niet op die 1 niet. Dan moet er District is en een reply, dan doe ik het. Ik ga niet op 1, ja, jij kan maar hoe gevaarlijk hij bereidt dus. Als hij broer niet reply niet, dan krijg je niet bij mij een reaction niet. En ik moet react op al 2 om context te geven aan die hele beef of die hele gedisserie. Het is niet een one-way situation die bij mij niet. Right, so Culture Gang, die is die. Ik moet actually eerst op die gegaan, maar Culture Gang, maar 12 zijn het moest een paar dagen geleden gedropt. But anyway, zou dat mijn broer wat mij gereminded. Heilerie. Ja, heel nou hier. Kijk, hold up. Alles die is motion, ik is status op zijn motors. Ik is permis aan mijn team, nou als ik dom is, waar het crow is, ik is ka. Oeh, als ik ga dom. Yo, die man naam liever crow, jong. Hey, kijk je ziet, hij wel niet toe, worry, my bro. Oké. Wat zei van staat op zijn motors? Alles die is motion, ik is status op zijn motors. Ik is permis aan mijn team, nou als ik dom is, waar het crow is, ik. Zie hij wil als hij gaan. Is motion, ik is status op zijn motors. Ik is permis aan mijn team, nou als ik dom is, waar het crow is, ik. Als hij dom is, gaan naar wat crow is. Klinkt zo. Ai, crowbaas, kreeg ze in. Ik is kalm, word ik ouder, om mijn zijn, ik zet mijn phone af. Tickets, jij het uit, bro, ik ga die zoals een mouwen. Zoek hem op, hoe gaat het hier, ik kan mij eens niet zoals gauwen. Oké, kom maar. Ik moest hier kijken waarvan praat die man daar, ne? Kan Maya. Nou, wat Goku hier. Right, zo. Als ik wil sanity terugkrijg, dan zet ik mijn phone af. Zet ik mijn phone weg. Kom weg, come away from the noise. Kom eens waar het crow is, ik is kalm, word ik ouder, om mijn zijn, ik zet mijn phone af. Tickets, jij het uit, bro, ik ga die zoals een mouwen. Zoek hem op, hoe gaat het hier, ik kan mij eens niet zoals gauwen. Mijn kaas is allemaal owens, hulle switchy, hulle is homies, hulle kijkie, hij loopt af, mijn broer is spermie op die socials. Die cousins of die vrienden sê vir die man los van Facebook vir 'n bietjie, né? Sweet 'n bietjie af, sy is te besig op die socials.
Owens, hulle switchie, hulle is homies, hulle KG, en hy loop af, my broers is spur me op die socials. Gang, as spin ons niks. Hold up, my broers in die flitse, vat het easy, tijdens die colas, hy is een kookbas, hy gaat outer raak, ons is hasos aan my kloeklak, spin ons weg. Kijk, jy kan enige ding sê, bro. Nou kom hy weg met het. Ons haal met die kloeklaks. Weet jy wat die kloeklaks klein is? White. Ja? Een kookbaas. Wat is kook? Wit. Ons vang het. Hy is een kookbaas, hy gaat outer raak, ons is hasos aan my kloeklak, spin ons weg. Hold up, die 13 moet relax, ek by sy... Die 13 moet relax, nie die stukkie daar, die is van die 12. Outer raak, ons is hasos aan my kloeklak, spin ons weg. Hold up, die 13 moet relax, ek by sy nek. My bro, ek raak nou rerig, nou op sit. Vir 12 uur ek op week, ek bro, ek breek het af so 6. Ok, nou adres even, die 12. Hy adres die 12 hier so. My bro, ek raak nou rerig, nou op sit. Vir 12 uur ek op week, ek bro, ek breek het af so 6. Vat my saam, spin ons bek, we los nou mense by die stees. Gaat ek op bro, ek is dronk, roek amoer, ek net die dees, ek hou Soos ek sê, kijk, jy kan enige ding sê, bro. Movies op, by die vlieg, movies op by die stees. Sê hy ander song, hom in Glockback, nie Glockback, een van hom in Division. As nie, ek 2, wacht ek wat vir my wagga aan die nes. Dan loop ek uit, dan stuur ek myself uit cash. KG kan enige ding sê, my bro. As ek ding van KG wat in my kop stak. Ja? Ek dinge gaan nou getrouwd is. Met een baby wat heil op my skou is. Verstaan jy nou? KG kan enige ding sê, ek kom hier weg met het, bro. Los nou mense by die stees, gaat ek op bro, ek is dronk, roek amoer, ek net die dees, ek hou ek soek respect, hou vast. Hy goed daar wat sy post bro op die social uit die fix. Ok, so hy sê vir 12, my bro, die goed wat hy post hier op Facebook, dit is fik. En is die waarheid wat hy sê. Ne? It's true what we post on social media does have an impact or effect on the other person. Veral in die licht van dat ons het mekaar op Facebook, op WhatsApp, en sit saam met my, want sê jy is kwaad vir my. Hy kan ons die ding maar strijd maak. Maar anyway, dat is hoe ek voel. Maar hy sê vir die 12, my bro, dat goed wat jy sê op social media, dat het impact, bro. Ek soek respect, hou vast. Hy goed daar wat sy post bro op die social uit die fix. Ga vraag is as so flit, hy sal die laaf wat ek geheet, bro, spin ek bek, hy loop ek weg, bro, ek in wit en hy sê recht. Ok, so, 12 het ook gepraat van Sasso. Wat een song gemaakt het vir die 12, dan sê ek, nice 12, ek is lief vir jou, man. Nou sê KG hier so, vraag vir Sasso, man, na is nog steeds liefde, bro. Verstaan jy, na is niks heiter het nie. Dit wat ek achterkom, die 12, KG sê hier so vir die man. So flit, hy sal die laaf wat ek geheet, bro, spin ek bek, hy loop ek weg, bro, ek in wit en hy sê recht. Gang, jylle is leidjes by Chris, my bro is hier. In wit en hy sê recht. Gang, jylle is leidjes by Chris, my bro is hier en jeng, my bro, ek maak het op sy werk. Yin en yang. Jylle is leidjes by Chris, my bro is hier en jeng, my bro, ek maak het op sy werk. You know what yin en yang means, ne? Yin yang. En hy dit bro nou sê sy aan my naam, sy maak het slecht, sy praat aan oorals van my bek, ek spin het bek, ek hoor het terug, ek hoor het weer. So, hy sê, in 12 het gepraat by mense van hom. Wherever hy kom aan, was it, and that's why I'm spinning it back. Okay. My naam, sy maak het slecht, sy praat aan oorals van my bek, ek spin het bek, ek hoor het terug, ek hoor het weer. Ek moet net sê, 12. Liefde my brother man, always as a flit, liefde my bro, no? Ek onthou uit tyd bro. Ons kwam van day one af saam. Ons sal nooit switch op, soos ek is liefde, ek is genuine love, ek sal nooit switch op die real one. Sy wat geswitch het, hy is jou ding, sy jam van die post af, maar ons gaat anders motions. As KG, fire die bobbel het, as movie op my na jy, Oh, fire bobbel het sy beat. Anders motions, as KG, fire die bobbel het, as movie op my na jy, Spin die hele tijd various, soos die by various fok my na die sê toe op die life, bobbel het. Kijk, 749 oud dinge, Bishop Lavis to the world, Karoma coming soon 2025,
Okay, beweer sa record. Faiki Bobbel het seker pad van die beat. Ek het so gelyk van Faiki Bobbel het wat hulle so aan die kaap en zijn 6 of 12 brazen van hoe met hulle dans. Anyway. So basically het die 12 gereply op die. Op met 12 hearts. En KJ 13 hearts. En you know, ding het gebeur tussen die twee manne en is nie lekker. Is nie lekker om te sien as twee ouens altyd saam was en ding is nie meer lekker nie. So soos join and crowd. Dit is 'n painful ding vir my. Vir my person is hy 'n painful ding. Dis painful as 'n man sien rappers is nie meer saam nie. You know, hulle wat gaan link en dan altyd sien dit, nee, die ouens sien hulle koppel nie meer nie, bro man. Maar dit wys jou net hoe dun die vriendskap regtig is, bro. En ek praat oor die in algemeen nou. As vriendskap en net studio vibes. Is dit wat ons vriende net op die beats? Kan ons dan nie langere vriende is nie? Of you know, kan ons nie broerskap eers sit nie? Maar hier sê KJ mos nou, is altyd liefde. So ja, ek hoop hulle kan hier nog opmaak, man. Staan jy nou, kyk hier. En is 'n ander storie is hulle mekaar eers gedis het en dan wrase geraak het. Soos byvoorbeeld Fabrice en twee man promo en Pengie, different story. You know, beef eerste en toe raak hulle, toe koppel hulle eerste, maar dis ander kan om. Anyway, let me know what you think, no? Onthou die link vir die ander reaction. As die video voor die, ne? Die video voor die, wat ek die reaction voor die ene, as die reply vir die. Nee, gaan check dit uit. Dan die original, die song. Ek sit altyd die link van die song wat ek op react in my description section. Dankie fam, thank you for watching. Please don't forget to subscribe. Keizer Black, liefde. Stay black.